Je weet, ou kan nie alles precies doen soos wat jy dit wil hê nie. En dan probeer mens iemand anders ter of ander organisaties ondersteun so goed jy kan. So, ek sit met 'n hoed. Ek het my hare afgeskeer, dit lyk nie great nie, maar dis vir 'n goeie cause, dis vir kanker, vir die kankervereniging al buite. Daar's 'n hele ding wat op sosiale media rondgaan. Appel musiek, musikant. Het sommer net 'n klomp ouens ge-challenge en jy weet dit is alles vir 'n goeie doel en ja, so probeer goed doen, probeer goed goed doen om jouself te motiveer, maar ook om ander mense te motiveer al buite en deur dit hou dit 'n ou positief. Nie net vir jou nie, maar almal daar buite en deur dit weet kan jy jouself motiveer en stapie vir stapie in hierdie hele lockdown sterker uitkom of na hierdie hele lockdown sterker uitkom. So alles sterker daar buite. Ek hoop hierdie is kort brokkie inligting wat jy kan vat en gebruik om mee wat jy wil. Maar asseblief, bly by die huis, bly veilig, kyk mooi na jouself en jou familie en mense wat rondom jou is, ons kan hierdie ding wen.